we sit on with the reserve. Come right there, puppy. Stop the race. Hoeveel kilo's? 300. Ja, ek wil sê, hy het 300, hy word 'n bietjie meer. Dis ook die race is in Monday. Start weer, hy sal gaan uit. Okay, grats om jou. Ek sal saam gaan grats toe.